1 Konings, hoofstuk 11. En koning Salomo het baie uitlandse vroue lief gehad, en wel behalwe die dogter van Farao, Moabitiese, Ammonitiese, Edomitiese, Sidoniese, Hittitiese, uit die nasies waarvan die Here aan die kinders van Israel gesê het, julle mag nie met hulle meng nie, en hulle mag nie met julle meng nie. Hulle sal voorwaar julle hart verlei agter hulle gode aan. Salomo het hulle met liefde aangehang. En hy het 700 vroue vorstinne gehad en 300 byvroue, sodat sy vroue sy hart verlei het. En in die tyd van Salomo se ouderdom het sy vroue sy hart verlei agter ander gode aan, sodat sy hart nie volkome met die Here sy God was, soos die hart van sy vader Dawid nie. En Salomo het agter Astarte, die godin van die Sidoniërs, en agter Milkom, die verfoeisel van die Ammoniete, aangeloop. So het Salomo dan gedoen wat verkeerd was in die oë van die Here, en nie volgehou om die Here te volg soos sy vader Dawid nie. Toe het Salomo 'n hoogte gebou op die berg wat oostelik van Jerusalem lê, vir Kamos, die verfoeisel van die Moabiete, en vir Moloch, die verfoeisel van die kinders van Ammon. En so het hy gedoen vir al sy uitlandse vroue wat rook laat opgaan het en geoffer het aan hulle gode. Daarom was die Here toornig op Salomo, omdat sy hart afgewyk het van die Here, die God van Israel, wat 2 maal aan hom verskyn het en hom bevel gegee het omtrent hierdie saak, om nie agter ander gode aan te loop nie. Maar hy het die bevel van die Here nie gehou nie. Daarom het die Here vir Salomo gesê, omdat dit so ver is met jou dat jy my verbond en my insettinge wat ek jou beveel het, nie hou nie, sal ek verseker die koningskap van jou afskeur en dit aan jou dienaar gee. Maar in jou dae sal ek dit nie doen nie, ter wille van jou vader Dawid. Uit die hand van jou seun sal ek dit afskeur, maar ek sal nie die hele koningskap afskeur nie. 1 stam sal ek aan jou seun gee, ter wille van my knegt Dawid en ter wille van Jerusalem, wat ek verkies het. En die Here het vir Salomo as teestander verwek Hadad, die Edomiet. Hy was van die koninklike familie in Edom. Toe Dawid dan met Edom besig was, en Joab, die leeroverste, opgetrek het om die gesneuweldes te begrawe, het hy al wat manlik was in Edom doodgeslaan, want 6 maande lang het Joab daar geblei met die hele Israel, totdat al die manlike persone in Edom deur hom uitgeroei was. Maar Hadad het ontvlug. Hy en saam met hom Edomitiese manne uit die dienaars van sy vader om na Egipte te gaan. En Hadad was 'n jong seun. En hulle het uit Midian weggetrek en in Paran aangekom. En uit Paran manne met hulle saamgeneem en in Egipte aangekom by Farao, die koning van Egipte, wat hom 'n huis gegee en aan hom voedsel toegesê en hom grond gegee het. En Hadad het groot guns gevind in die oë van Farao, sodat die aan hom sy vrou se suster, die suster van Tachpenes, die gebiedster, as vrou gegee het. En die suster van Tachpenes het vir hom sy seun Genubat gebaar, maar Tachpenes het hom in die huis van Farao gespeen, sodat Genubat in die huis van Farao was, onder die kinders van Farao. Maar toe Hadad in Egipte hoor dat Dawid met sy vaders ontslaap het, en Joab die leeroverste dood was, sê Hadad vir Farao, laat my gaan, dat ek na my land kan trek. Daarop sê Farao vir hom, maar wat ontbreek jou by my, dat jy met eens begeer om na jou land te trek? En hy antwoord niks nie, maar laat my toch maar gaan. God het ook as teestander vir hom verwek Reson, die seun van Eljada, 'n vlugteling van sy heer Hadadeser, die koning van Soba. In die tyd toe Dawid hulle gedood het, het hy manne om hom versamel, sodat hy owerste van 'n bende was. En hulle het na Damaskus getrek en daarin gewoon en in Damaskus geregeer. En hy was 'n teestander van Israel al die dae van Salomo. En dit nog by die kwaad wat Hadad gedoen het, want hy het 'n afskuw van Israel gehad. En hy het oor Aram koning geword. Ook Jerobeam, die seun van Nebat, 'n Efraimiet uit Sereda. Die naam van sy moeder was Seruja, 'n weduwee, 'n dienaar van Salomo, het sy hand opgehef teen die koning, en dit was die aanleiding dat hy die hand teen die koning opgehef het. Salomo het Milo gebou, en daardeur die skuur aan die stad van sy vader Dawid toegemaak.
en die man Jerobeam was 'n dapper held. Toe Salomo sien dat die jongman 'n bekwame arbeider was, het hy hom aangestel oor al die dwangarbeiders van die huis van Josef. Terwyl Jerobeam in die tyd uit Jerusalem uitgaan, kry die profeet Ahia die Siloniet hom op die pad. En die was bekleed met 'n nuwe mantel, en hulle twee was alleen in die veld. Toe gryp Ahia die nuwe mantel wat hy aangehad het, en skeur dit in 12 stukke en hy sê vir Jerobeam, neem vir jou 10 stukke, want so spreek die Here, die God van Israel. Kyk, ek gaan die koninkryk uit die hand van Salomo afskeur en aan jou die 10 stamme gee. Maar die een stam sal syne wees ter wille van my knegt Dawid en ter wille van Jerusalem, die stad wat ek verkies het uit al die stamme van Israel. Omdat hulle my verlaat en hulle neergebuig het voor Astarte, die godin van die Sidoniërs, voor Kamos, die god van die Moabiete, en voor Milkom, die god van die kinders van Ammon, en nie gewandel het in my weë deur te doen wat reg is in my oë, naamlik my insettinge en my verordeninge, soos sy vader Dawid nie. Ek sal evenwel die koningskap as geheel nie uit sy hand neem nie, maar ek sal hom as vors aanstel al die dae van sy lewe, ter wille van my knegt Dawid wat ek verkies het, wat my gebooie en my insettinge gehou het. Maar uit die hand van sy seun sal ek die koningskap neem en dit aan jou gee. Die 10 stamme en aan sy seun sal ek 1 stam gee, sodat my knegt Dawid altyd 'n lamp kan hê voor my aangesig in Jerusalem, die stad wat ek vir my verkies het om my naam daar te vestig. En ek sal jou neem, en jy sal regeer oor alles wat jou siel begeer, en jy sal koning word oor Israel. En as jy luister na alles wat ek jou beveel, en wandel in my weë, en doen wat reg is in my oë deur my insettinge en my gebooie te hou, soos my knegt Dawid gedoen het, dan sal ek met jou wees, en vir jou 'n bestendige huis stig, soos ek vir Dawid gestig het, en Israel aan jou gee. Want ek wil om hierdie rede die nageslag van Dawid verneder, maar nie vir altyd nie. En Salomo het geprobeer om Jerobeam om te bring, maar Jerobeam het hom klaargemaak en gevlug na Egipte, na Sisak, die koning van Egipte, en was in Egipte tot die dood van Salomo. En die verdere geskiedenis van Salomo en alles wat hy gedoen het en sy wysheid, is dit nie beskrywe in die geskiedenisboek van Salomo nie? En die dae wat Salomo in Jerusalem oor die hele Israel geregeer het, was 40 jaar. Daarna het Salomo met sy vaders ontslaap en is begrawe in die stad van sy vader Dawid. En sy seun Rehabeam het in sy plek koning geword.